Kom ons open met gebed. Here, ons bring onsself voor U vanoggend en vra Heer, maak ons oop vir U woord. Here, maak ons stil voor U. Here, rig ons harte sodat ons U kan hoor. Here, dat U in ons lewens kan inspreek en ons lewens kan verander, dag vir dag. Vra dit in Jesus heilige naam. Amen. I just want to greet you in Jesus' precious name. This clip is being sent to you because early this morning, when I was going for my jog, the Lord gave me 2 words, only 2 words. And these are the 2 words He gave me. It's time. My dear friend, it's time. We really need to get together. Now, I'm responding also to the clip that I got from that gentleman that sent it out yesterday, and I want to respond to his clip. He said, Angus, we're waiting for you. And I'm honored. I'm honored to represent Jesus Christ. I'm just an ordinary person like you watching this clip at the moment. What I want to share with you, if you look at the book of Esther, chapter 4 and verse 14, it's the story when Mordecai came to Esther and said to Esther, you must go to the king and tell the king that Haman is going to destroy, eliminate the Jewish nation. And if you don't go, God will use somebody else, but you and your family will perish. Verse 14, if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place. But you and your father's house will perish. Yet, who knows whether you have come to the kingdom for a time such as this? My dear friend, I appeal to you now. We really need to, as Christians, stand up in South Africa. We have got to stand up and be counted. I'm talking about white South Africans, black South Africans, colored South Africans, and Indian South Africans. I am saying to you that God is calling us to draw a line in the sand and say, devil, no further than this. I'm addressing the horrific murders that are taking place, not only amongst white farmers, but amongst black farmers, amongst black citizens, white citizens. I'm very concerned about the rape and the abuse of women and children, especially black women and children. And nobody seems to be saying anything about it. Now, if my people who are called by my name, we know that scripture, 2 Chronicles 7:14. We've been talking about that scripture for years. We really need to make a stand. This weekend, I am going to be waiting on the Lord. In fact, on Sunday, I'll be preaching the gospel at a Mighty Men conference in the northwest of this country. But I am praying, I prayed all last night as well. I'm praying for a way forward. That clip from that gentleman said, Angus, we're waiting. Right. Well, I'm also waiting on the Lord. I will tell you on Monday exactly what we're going to do. And it's going to happen very swiftly. And it's going to happen on the biggest scale that this country has ever seen. But we require you to be involved. If you remember what he said in his clip, there's no good going to your house and praying with your family. We need to come together as a nation. And we need to seek the Lord together. God answers prayer. I know that. It is raining in South Africa. And he said in his clip, if God can bring rain, then He can also stop the violence. But there needs to be a change in heart, especially among the believer. It's time to seek the Lord. You and I need to put our shoulder to the wheel, and we really need to believe God for a miracle. Otherwise, there is no point in going on. And I want to say this to you, and not as a prophet of doom and gloom, but I do want to say it as a servant of the Lord. If we do not stand up this time, and we do not come against the powers of darkness through prayer, and I'm talking about collective prayer, we are going to reap
the whirlwind. It's already on the 11th hour. I'm telling you right now, my dear friend, only Jesus Christ can save this nation. And he will save it if his people call upon him. So on Monday, you will hear from us on Facebook and all the social media that is available to you of the way forward. I am so excited. I want to be honest with you. I am quite challenged, to put it mildly, because I know that God's going to do something, but it's going to cost us, all of us, every single one of us. I'm talking about farmers, I'm talking about workers, I'm talking about businessmen, I'm talking about miners, I'm talking about sportsmen, I'm talking about students, I'm talking about the housewife, I'm talking about the old granny. Every single one of us. When we stand up, united as one people, God will change the paradigm and the dimensions of this country. God bless you. Voor ek vanoggend begin, wil ek graag een ding baie duidelik maak. Nie een van ons is perfek nie. En perfeksie is nie 'n voorvereiste vir geloof nie. Wat wel 'n voorvereiste vir geloof is 'n vaste hartsbesluit en 'n vaste verstandbesluit om te sê, ek wil die Here dien. Ek wil doen wat die Here van my verwag. Die Bybel sê vir ons, oorwin die kwaad deur goed te doen. Maar net God is goed. So, as ek daai vers kan paraphrase, dan sal ek sê, oorwin die kwaad deur God se wil te doen. Ons is nou na daai video kyk, en daai videoklip is current, dit het Vrydag uitgegaan, dis hierdie naweek waarvan hy praat. So, dis letterlik in hierdie tyd waarin ons is. En vir 'n hele tyd lank wonder ek al oor die toestand in ons land. Al die moord en die misdaad en al hierdie dinge. Maar hierdie boodskap van Angus het my dieper daarin laat dink. En ja, bietjie meer begin aandag gee. En vandag wil ek na 'n hele paar skrifgedeeltes kyk om te sien wat is ons plig, wat is ons doel, wat moet ons doen in 'n tyd soos hierdie. Nou daai 2 Kronieke 7 wat Tom Angus ook genoem het, wil ek eerstens vir ons lees. Die Here sê, as ek die hemel toesluit en daar geen reën is nie, as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur, en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid, en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor, en hulle sonde vergewe, en hulle land genees. Nou, hierdie gedeelte is 'n Ou Testamentiese gedeelte, dit was spesifiek gespreek gewees oor die volk van Israel, oor die Jode, waarvan Angus ook gepraat het. Maar as ons daarna kyk, dan sien ons in die lewe van Israel, het hierdie ding 'n hele klompie kere gebeur. En wat daar spesifiek genoem word, is hierdie fisiese dinge, die sprinkane en die droogte en pes. En pes daar is soos in 'n epidemie, mediese epidemie, soos wat was die swart plaag wat in die middeleeue in Europa was en daai tipe van goed. Maar dan sien ons dat dis nie net daai fisiese dinge wat met Israel gebeur het nie. Wat ook met hulle gebeur het, is hulle was geonderdruk deur ander volke en deur ander mense. Daar het tye gekom in hulle lewens waar dit sleg met hulle gegaan het, op 'n verskeie klomp verskillende vlakke. Wanneer Israel opgehou het om vir God te loof, het dinge verkeerd gegaan in die lewe van Israel, in die nasionale lewe van Israel. Nou huidiglik beleef SuidAfrika so 'n tydperk. En ek dink nie hierdie tydperk het in 1994 begin nie. Ek dink hierdie tydperk het baie vroeër in die vorige eeu al begin.
Nou, ek wil nie polities hieroor wees nie, maar ek wil dit net so stel. God se wet gaan fundamenteel oor liefde. Liefde teenoor God, liefde teenoor my naaste. My naaste is elke ander mens wat God geskape het. So, fundamenteel gaan God se wet oor liefde. As 'n nasie daai wette begin oortree, dan val dinge nasionaal uitmekaar uit. En ons sien dit in die lewe van Suid-Afrika. Ons sien hoe is ons land besig om agteruit te gaan en agteruit te gaan op ekonomiese gebied, op die hele veiligheidsgebied. Op 'n klomp plekke is ons land besig om agteruit te gaan. Wel, dalk het dit tyd geword dat ons begin dink daaroor. Begin wonder, hoekom laat die Here toe dat ons land besig is om agteruit te gaan? Nou, die eerste punt wat ek wil maak is eenvoudig dit. Dit het tyd geword om weer tot eer van God te begin leef. Nie eerstens praat nie, maar leef. Dat ons dade eer tot God sal bring. Nou, elkeen van ons het 'n beperkte invloed op die wêreld rondom ons. Kom ons sê byvoorbeeld, as 10% van alle mense in Suid-Afrika tot eer van God gaan begin leef. Men, wat se effek gaan dit hê? Statisties gesproke, gaan dit 'n 10% effek hê, né? Kom ons sê, as niemand in Suid-Afrika tot eer van God geleef het nie, en 10% van die mense begin nou tot eer van God leef, dan gaan dit 'n 10% verskil maak. Maar as die ander 90% van die mense aangaan met hulle moorddadigheid en whatever, nee, dan gaan daai 10% verskil regtig nie noemenswaardig wees nie. So, dit sit ons in 'n bietjie van 'n probleemsituasie, want ons kan regtig terugkeer na die Here en vir hom begin leef, sonder dat daar 'n vreeslike verskil in die land gaan kom. Nou, dis 'n bietjie van 'n depressiewe gedagte, né? En op sy eie is dit so. Dis die effek wat ons in hierdie land kan hê, min. Ons het hulp nodig. Die psalmskrywer sê in Psalm 121, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. God het alles geskape. Dit sê, God is almagtig. Ons as mense is beperk in dit wat ons kan bereik. God nie. Hy het hierdie aarde geskape, hy kan hierdie aarde verander. Hy kan daarmee doen net wat hy wil. So, wat is dan nou ons volgende stap? As ons dan sê, goed, 10% van ons land se bevolking, ek noem dit sommer nou net 10%, dis hopelik baie hoër. Maar 10% van ons land se bevolking draai terug na die Here toe in waarheid. Nou wat is die volgende stap? Volgende stap is, vra die Here vir hulp. Met ander woorde, begin bid. Dit wat om Engels te sê, begin bid. Nou, ek wil eerstens net 'n paar gedeeltes uit die Bybel uitlees in verband met gebed. Maar luister maar goed, want hierdie klompie verse skets saam 'n redelike volledige prentjie oor gebed. Ja? 1 Johannes 5 vers 14 sê, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, hom God, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons die bede verkry wat ons van hom gevra het. So, hierdie twee verse is redelijk kompleks, maar dit sê, ons kan vrymoedig wees om voor God te kom, en God sal ons gebede hoor. En omdat ons weet dat hy ons gebede hoor, vra ons wat ons nodig het, en dan weet ons, hy gaan dit doen. Ek weet, dis 'n vaste geloof in God se goedheid. Hy gaan luister, hy gaan doen. So as ons vra, wat moet ons verder doen? Wel, vra die Here, hy sal doen. Jakobus 5:13 sê, is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Is iemand opgeruimd? Laat hom psalm sing. Jesus se boetie sê hierso,
As jy swaar kry, bring dit voor die Here. As jy vreugdevol is, bring dit voor die Here. In alle dinge, bring dit voor die Here. Jakobus 4 vers 3. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. Nou hierdie verkeerd bid ding sal ek later weer aanspreek. Maar hierdie verkeerd bid in hierdie vers sê dit, om dit in julle welliste deur te bring. Met ander woorde, dit sê, jou gebed is selfgesentreerd. Bid vir 'n rooi Ferrari. Dis nie 'n valid gebed nie. Wanneer ek bid vir selfsugtige dinge, is dit nie 'n valid gebed nie. 1 Johannes 1 vers 9. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Met ander woorde, as ek in gebed my sondes voor God bely en voor mense bely, vergewe die Here. Jakobus 1 vers 5 tot 8. En as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit dan van God bid. Hierdie wysheid oor Here, wat moet ons doen in hierdie tyd? Vra die Here, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in geloof bid, sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel, is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Want die mens wat so bid, moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, 'n onbestendige in al sy weë. Hierdie is 'n besonderse kritiese vers om reg te verstaan. Want dit gaan oor jy moet bid sonder twyfel. Duits, sê vir my, wie van ons twyfel nie? Ons twyfel almal. Nie een van ons is perfek nie. Ons twyfel almal. So, as ons hierdie vers verkeerd lees, dan sou hierdie vers sê, dat daar is nie 'n mens op hierdie aarde wie se gebed God gaan verhoor nie. En dis nie wat hierdie vers sê nie. Hierdie vers sê, jy moet in geloof bid, sonder om te twyfel. Daai twyfel is die ding van, ek maak 'n besluit in my kop, en dan vra ek die Here om net 'n hartsbesluit te maak, dat ek glo in die goedheid van God. So wanneer ek bid, en ek twyfel oor 'n klomp ander dinge, is dit nie problematies nie, want ek is 'n mens. Maar ek maak 'n vaste hartsbesluit, verstandbesluit, God is almagtig, God is liefde. Daarom kan ek hierdie dinge in my twyfel voor hom bring, en ek weet, hy hoor my. Ja? Dan Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Ons almal is besorg. Ons werk daai besorgdheid teë deur dit na die Here toe te vat. Daar's 'n gesegde van, as jy begin worry, dan moet jy weet, jy is besig om weg te stap van die Here af. As jy dit wil teewerk, vervang jou worry met worship, en dan sal die Here die vrees uit jou uithaal. Dan kan daai song van Jonathan Helse valid wees in ons lewe. I'm no longer a slave to fear. Jeremia 29 vers 12 tot 14 sê, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister. Dit is 'n belofte van die Here. En julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. En ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here. En julle verander en julle versamel uit al die nasies en uit al die plekke waarheen ek julle verdryf het, spreek die Here. En ek sal julle terugbring na die plek van waar ek julle in ballingskap weggevoer het. Hierdie gedeelte in Jeremia is so van toepassing op ons huidige staat in Suid-Afrika. 'n Staat van verdeeldheid, 'n staat van mense wat teen mekaar beklei, mense wat ek glo inherent almal wil hê dat ons moet 'n toekoms hê, maar ons werk nie saam daarin nie, ons werk teen mekaar daarin.
En dan sê die Here, as ons dan by mekaar sal kom in gebed, dan sal die Here ons land genees. Nou, as ons dan sê ons moet bid met vertroue in die Here, is die vraag, waarvoor moet ons bid? Ek het vir julle gesê in daai gedeelte van julle kry nie, omdat julle nie reg bid nie. Nou, daai gedeeltetjie van nie reg bid nie, het deur die eeue al mense gedryf om tot formulegebede te gaan, om te sê, hierdie is hoe jy moet bid. En dan vat ons Jesus se voorbeeldgebed, en ons vat klomp ander dinge, en ons sê, hierdie is hoe jy moet bid, en as jy nie presies so bid nie, dan gaan die Here nie jou gebed verhoor nie. Wel, ek dink dis glad nie wat dit sê nie, en ek sal vir julle dit skriftuurlik bewys. Die goeie ding wat die Here sê, is as my hart en my verstand aan hom oorhandig is, dan gee hy vir my sy gees. Sy gees woon in my. Sy gees lei nie net my mond nie, want ek is nog steeds 'n faalbare mens. Maar wat sy gees ook doen, is wanneer ek sou verkeerd bid, verkeerde woorde gebruik, verkeerde idees as gevolg van my hele worldview of whatever, dan sal die Heilige Gees my gebed verander om reg te wees. Ja? Dit sê so in Romeine 8 vers 26. En net so kom die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. So, dis 'n goeie begin. Die Heilige Gees gaan my help. Dit sê, as my hart en my verstand gebonde is aan God, dan kan my woorde uit my menslikheid uit selfs nie reg wees nie, maar die Heilige Gees sal dit verander om reg te wees. So, dis 'n goeie begin. Dit sê nie, ek moet nie probeer uitvind waarvoor ek bid nie. Wat dit sê, is dit vat die oordeel uit daai vorige vers uit weg. Die oordeel uit, as ek nie presies die regte woorde gebruik nie, dan hoor die Here my nie, dit vat daai oordeel weg. Maar dit vat nie weg nie, dat ek moet tog God se woord gaan ondersoek, en sien, wat verwag die Here van my, wat moet ek doen? Wat verwag die Here van my? Hoe moet ek bid? Nou, ek wil graag hê ons moet daarna kyk. In hierdie geleenthede, in hierdie situasie waar ons nou is, wat sê die Bybel, hoe moet ons bid? En 1 Timoteus 2 vers 1 is vir my 'n baie duidelike antwoord daarop. Ons land is in 'n toestand van wanorde. Die omstandighede waaronder hierdie woorde gespreek was onder selfde omstandighede. Wanorde, 'n regering wat nie die regte dinge gedoen het nie, 'n regering wat nie die mense wat in nood is gehelp het nie, maar hulle geonderdruk het. Dit sê, in die eerste plek vermaan ek dan, dat smekinge, gebede, voorbedes, dankseggings gedoen moet word vir alle mense, vir konings en almal wat hooggeplaas is, sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan lei, in alle godsvrug en waardigheid. Want dit is goed en aangenaam voor God ons Verlosser. Ons moet bid vir mense veral in die beheer van ons land, sodat ons 'n rustige en 'n goeie lewe kan lei. Met ander woorde, ons moet bid vir die mense wat aan beheer van al hierdie dinge is, sodat hulle werk kan reg doen, sodat ons 'n rustige en 'n goeie lewe kan lei. En van die vorige verse wat ek gelees het sê, alles wat ons vra binne God se wil, sal God vir ons gee. Wel, hier staan dit, want dit is goed en aangenaam voor God ons Verlosser. Dis goed en aangenaam voor God ons Verlosser om te bid vir vrede in 'n land. Daarom, as ons daarvoor bid ons in lyn met God se wil, God sal dit gee. Gedeelte gaan aan, wat sê, hierdie God, ons Verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. So. Ons moet bid vir mense wat veronderstel is om die regte wette te maak. Ons moet bid vir die mense wat daai wette moet toepas. Maar
nie almal in ons regering is gelowige mense nie. Nou kom die vraag by 'n mens op, hoe bid jy vir die ongelowiges in regeringsposisies? En dis nogal 'n ding daai. Nou, in 1 Johannes 5 vers 16 staan daar, as iemand sy broeder 'n sonde sien doen, wat nie tot die dood is nie, moet hy bid en hy sal hom die lewe gee. Hy, God, sal hom die lewe gee. Vir die wat nie 'n sonde doen, wat tot die dood gaan nie. Daar is 'n sonde tot die dood, waarvoor ek nie sê dat jy moet dit nie. Nou my toepassing van hierdie vers lyk so. Wanneer ek vir 'n ongelowige persoon bid, dan bid ek vir die redding van daardie persoon. Ja? Maar dan bid ek vir hom as 'n individuele persoon. Dan bid ek dat God hom sal verander, sodat hy sy hart vir Jesus kan gee, sodat hy gered kan word. Maar nou moet ek vir julle bysê, dat God manipuleer nie. God dwing niemand. Ek kan vir mense bid, dat die Here vir hulle geleenthede sal gee om Jesus te ontmoet, maar die keuse lê by hulle. So kom ons sê nou vir 'n oomblik, dat hierdie regeringsmense, ongelowig, vir wie ek bid, die Here gaan dan, en hy gee vir hulle geleenthede om Jesus te ontmoet, maar hulle kies om dit nie te doen nie. Wel, wat is dan my verdere rede vir bid vir daai mense? Jy sien, die sonde wat tot die dood toe lei, is die verwerping van Jesus Christus. So as ek vir die ongelowiges bid, en hulle kies om nie Jesus aan te neem nie, wat dan verder? Wel, daai gedeelte in Timoteus sê vir ons, wat dan verder? Ek kan vir God bid, dat hy hulle sal verander, sodat hulle werk sal reg doen, sodat ons in ons land 'n oordentlike lewe kan hê. God dwing nie mense tot geloof nie, maar God kan mense se harte verander tot 'n regte uitvoering van hulle pligte. Daarin kan ek op God staat maak. Ek kan nie vir die Here vra, dwing daai persoon om Jesus aan te neem nie, want dit sal die persoon se vrye keuse van hom wegvat, en dit gaan God nie doen nie. Ek kan vir die Here vra, Here, verander ons land. Dit is in lyn met God se wil. Dit kan ek die Here vra. Sover het ek op 'n teoretiese vlak gekyk na wat elke individu kan doen. Ja? Ons moet vir God leef en ons moet tot God bid. Die hele gedeelte wat ek genoem het in verband met ons weet nie presies hoe om te bid nie, daarom moet die Heilige Gees ons help. My gebed word geondersteun deur my lewe. Ek wil eerder sê, my gebed word valid gemaak deur my lewe. Al is my woorde nie heeltemal reg nie, die Heilige Gees sal dit verander. Maar as my lewe nie tot eer van God is nie, is die Heilige Gees nie in my nie, dan word my gebed nie verander nie. So, julle kry my punt hier, né? Dit begin by my as individu, hoe lewe ek? My lewe moet tot eer van God wees. As my lewe tot eer van God is, dan is my gebede aanneemlik vir God, omdat die Heilige Gees dit aanneemlik maak. Ja? By mekaar daaroor? Good. Maar nou is daar 'n volgende vlak. Die liggaam van Christus is veronderstel om as 'n eenheid te funksioneer. Die liggaam van Christus, soos in die wêreldwye kerk, is veronderstel om as 'n eenheid te funksioneer. Ek wil vir julle 'n hele paar verse daaroor lees, om vir julle te wys, hierdie is nie my idee nie, dis God se idee. Hy wil hê dat die kerk moet in eenheid saamwerk. 1 Korintiërs 1 vers 10. Maar ek vermaan julle broeders in die naam van ons Here Jesus Christus, om almal eensstemmig te wees en dat daar geen skeuringe onder julle moet wees nie, maar dat julle verenig moet wees in dieselfde gesindheid en in dieselfde mening. Nou ongelukkig
is die realiteit dat omdat ons menslik is daar altyd skeringe onder ons. Dit maak nie Christus se liggaam iets minder werd nie, maar ek sal terugkom daarna toe. Efesiërs 4:11 staan daar. En hy het gegee sommiges as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus, totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof, van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, 'n volwasse persoon, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering, deur die bedriegery van die mense, deur sluiheid om listigheid tot dwaling te bring. Maar terwyl ons in liefde en waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus, uit wie die hele liggaam, goed saamgevoeg en saamgebind deur die ondersteuning van elke lid, gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. As ek daai gedeelte kan opsom, kan ek julle dit sê. Ons gaan van mening verskil. Vir daai rede is daar verskillende denominasies, verskillende kerke, vir daai rede stem mense oor 'n klomp dinge nie saam nie. Daai klomp dinge waaroor ons nie saamstem nie, is as gevolg van ons menslikheid. Om dit te oorkom, moet ons in liefde lewe teenoor almal. Liefde is dit wat daai meningsverskille verander van 'n verskeuring tot 'n saamweesding. As ons in liefde begin leef teenoor ons eerste naaste, die ander Christene, dan is hierdie meningsverskille nie meer van belang nie en is dit ook nie meer 'n probleem voor God nie. Volgende gedeelte is Kolossense 3 vers 13 tot 15. Verdra mekaar en vergewe mekaar. Sien, as ons perfek was, sou ons nie dit hoef te gedoen het nie. Maar die Here weet dat ons is nie perfek nie. Daarom is daar meningsverskille. Daarom sê hy, verdra mekaar en vergewe mekaar. As die een teen die ander een 'n klag het, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen, vergewe. En beklee julle bo alles met die liefde wat die band van volmaaktheid is. En laat die vrede van God, waartoe julle in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Johannes 17 vers 23. En in hulle en ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het, en hulle liefgehad het, soos u my liefgehad het. Daai eenheid van die Christendom is die bewys van Christus, God se liefde aan Christus, Christus se liefde aan ons. Daai eenheid wat uit liefde uitkom. 1 Petrus 3 vers 8. En eindelik, wees almal eensgesind, medelydend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik. Efesiërs 4:1. Ek vermaan julle dan, ek, die gevangene in die Here, om wandelwaardig die roeping waarmee julle geroep is. Met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra, en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam en een Gees, soos julle ook geroep is, in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in almal is. Efesiërs 2 vers 14. Want hy is ons vrede, hy wat albei, en hierdie albei hier is 'n interessante ding, dis die Jode en die nie-Jode, dit sê almal op die aarde. Hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Hy het almal een volk van hom gemaak. Uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing en liefde.
En dan vir my die definierende gedeelte, Galasiërs 3 vers 26 tot 29. Want julle is almal kinders van God. I am a child of God. Deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Daar is nie meer Jood of Griek nie. Daar is nie meer slaaf of vryman nie. Daar is nie meer man of vrou nie, want julle is almal een in Christus Jesus. Daar is nie meer wit, daar is nie meer bruin, daar is nie meer swart, daar is nie meer enige ander rasse skeiding in Christus nie. Ons is verskillende rasse, maar ons behoort almal aan een nasie wanneer ons geloof in Jesus het. Dit verenig ons in 'n nasie. As julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Hierdie paar verse beskryf die nuwe Israel. Nuwe Israel is almal wat glo in Christus. Almal, wêreldwyd wat glo in Christus. Een volk, die geestelike Israel voor God, die liggaam van Christus. Al hierdie gedeeltes wat ek vir julle genoem het, en ek weet, ek het 'n bietjie baie gelees, dan is mense se gedagtes geneig om te begin rondflout. Maar ek wil vir julle wys hoe ernstig voel die Here daaroor, dat ons as gemeente van God, kerk van God, liggaam van Christus, veronderstel is om saam te werk. Oom Angus het in die begin van sy video gesê, dit is tyd dat ons begin saam staan as Christene in hierdie land. Die Here verwag van ons om saam te staan. Die Here verwag van ons om saam te staan, selfs te midde van verskille wat ons mekaar het. Die Here verwag van ons om aktief betrokke te wees by 'n gemeente. Die Here verwag van ons om deel te wees van sy liggaam, maar nie net 'n naam om te sê ek is ook 'n Christen nie. Die Here verwag van my om 'n funksionerende deel van 'n gemeente te wees, sodat ek betrokke kan wees binne die liggaam van Christus. Julle het gehoor deur al die verse. Die Here verwag nie net van my om 'n enkel alleenstaande Christen te wees wat tot eer van God lewe nie. Die Here verwag dit van my, maar die Here verwag dit van my om dit te doen in samewerking met ander Christene. Aan die einde van die gedeelte oor die wapenrusting kry ons die volgende paar verse. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, en vir my, sê Paulus, sodat 'n woord vir my gegee mag word, as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak. So hierdie gedeelte sê vir ons, Paulus lewe nie meer, het help nie ons bid vandag, dat die Here hom sal help om reg te praat nie. Maar daar's ander Paulusse wat vandag in ons wêreld is. Mense wat opstaan vir die geloof. En hierdie gedeelte sê, ons moet vir daai mense bid. Die geestelike leiers wat publiek opstaan, wat 'n stand maak vir Christendom, ons moet hulle in ons gebede hou. Oom Angus en ander geestelike leiers, wat uit 'n Christelike agtergrond uit hierdie wanorde aanspreek, ons moet vir hulle bid. Maar soos wat al daai verse in die begin oor gebed gesê het, moet ons in geloof bid. En geloof lei tot dade. So, as ons in geloof bid vir daai mense, kom ons vat nou net oom Angus vir 'n voorbeeld. As ek in geloof bid vir oom Angus, en dan spesifiek oor hierdie naweek, bid dat die Here vir hom die regte openbaring sal gee, en ook bid dat hy dan bereid sal wees om dit in waarheid te sê, dan moet ek ook sê, Here, in geloof sê
Ek weet, u gaan 'n verskil maak. Daarom is ek bereid om nou met daai mense saam te staan en saam te doen. Dit help nie net, ek bid in my binnekamer nie. Dit moet tot dade oorgaan. In Levitikus 11 vers 45 sê die Here, wees heilig, want ek is heilig. Nou heilig beteken om volgens Gods wil te leef. Maar dit beteken ook om afgesonder te wees vir God. Dis soos in 'n pink smartie en 'n boksie vol bloues. Jakkals, jy mag nie daar snork nie. Uitstaan vir die Here. Ja? Staan sodat, julle weet, soos 'n vlaggie wat op water staan of op 'n soutpan waar daar niks anders is wat uitstaan nie. Daai vlaggie sal uitstaan en sê, ek staan vir Christus. Ons moet anders wees as die wêreld rondom ons, sodat ons vir God kan uitstaan. Nou, ek sal graag hierdie dinge probeer in 'n praktiese toepassing manier stel. In 2 Kronieke 7 sê die Here, ek het dit in die begin vir julle gelees, maar hy sê, as my volk, oor wie my naam uitgeroep is, met ander woorde, die nuwe Israel, almal wat in Jesus glo, as hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sondes vergewe en hulle land genees. Dit sê, die Here verwag iets van ons. Ja? As. Indien ons bid vir beter omstandighede in ons land, sal ons gebed eers krag kry wanneer ons begin doen. As julle, dan sal die Here ons land genees. Ons moet iets doen. So, wat doen ek? Ek bid vir myself. Here Jesus, verander my asseblief om meer soos U te word. Jy sien, dan kan ek tot inkeer kom, wegdraai van my sonde af, terug na die Here toe. Here Jesus, verander my om soos U te word. Stap 2. Vind Jesus se optrede in die Bybel en begin so optree. Ek het nou gebid, nou moet ek doen. So nou vind ek uit, wat het Jesus gedoen en ek begin dit te doen. En in kort beteken dit om opbouend te wees. Opbouend te wees in al my woorde en in al my dade. Dit beteken seën mense, moenie hulle vloek nie. Dit beteken gee kos waar dit nodig is. Dit beteken gee drukkie waar drukkie nodig is. Dit beteken gee 'n smile waar 'n smile nodig is. Begin my geloof te lewe. Begin te lewe soos wat Jesus geleef het. Begin 'n lewe te lei wat die lewe agter my beter los as wat toe ek daar aangekom het. Ja? So, stap 1 is bid, stap 2 is begin dit te leef. Derde stap, begin saam staan met ander Christene in gebed. Bid vir die regering, maar doen dit as 'n verenigde liggaam van Christus. Met ander woorde, raak betrokke by gebedsessies. Ja? Vierde stap, ondersteun die wat leiding vat in gebed, ondersteun hulle in daad en in bywoning. Ja? En later vanmiddag gaan ons dit doen. Ek wil dit baie duidelik stel. Die Here sê as. Indien ons hierdie dinge nie doen nie, is ons nie besig om die as te doen nie. Kerm en kla oor ons moeilike omstandighede en oor al die moord en doodslag en whatever. Kerm en kla gaan nie help nie. Om hoog heilig in sak en as voor die Here te kom en te smeek en te huil, dit alleen gaan ook nie help nie. Wat gaan help? As ons begin doen dit wat daar as sê. Nou, ek sal dit opsom. Dis 'n lewe van bid vir myself, sodat ek meer soos Jesus sal word. 'n lewe wat daai gebed dan in doen oordra. Jesus se
optrede vind, dit begin doen. 'n Lewe van bid vir ander ongelowiges en ongelowiges. So, hierdie dinge is individueel, dis wat ek kan doen. Bid vir myself, begin lewe volgens God se wil, bid vir ander. Maar dan moet ek oorgaan na die vlak van korporatiewe Christendom. Saam wees, eenheid Christendom. Raak betrokke by die liggaam van Christus hier op aarde. En dan saam, lewe 'n lewe van saamstem met ander gelowiges, om verandering te bring, 'n lewe van gebed, gesamentlik vir gelowige leiers, en 'n lewe wat daai leiers publiek ondersteun in dade. Ja? Bring ons by die einde daarvan. Kom ons bid eers. Heer, ek vra dat U hierdie dinge in ons koppe sal vasmaak. Here, dat ons as individue tot U sal bid vir onsself. Dat ons as individue vir U sal begin leef. Dat ons as individue vir ander sal begin bid. Maar Here, dat daai dinge dan sal oorgaan in hierdie eenheid van U liggaam. Dat ons al daai dinge dan ook saam sal begin doen, as 'n verenigde liggaam van Christus. Vra dit in Jesus se heilige naam, Heer. Amen. Die seën van Numeri, wat God oor ons lewens uitspreek, en wat hy ons dan ook sê om oor ander mense se lewens uit te spreek. Daai seën is onderhewig aan 'n hartsbesluit om God se wil uit te leef. Eenvoudig gestel, God se seën oor my lewe is valid wanneer ek kies om vir God te leef. En in daai lig, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal met deernis na julle kyk en aan julle genade betoon. Die Here sal julle gebede beantwoord en vir julle vrede gee, ook vrede in julle land. Amen.